Boere Afrikaanse Afrikaner, hou vas aan jou matras, want ons het heel moontlik een van die grootste toepassings van kunsmatige intelligensie geskryf hier in Suid-Afrika. En soos ek gaan definitief nie soos Mark Shuttleworth dit Ubuntu noem nie. Ons het iets fenomenaal oor die laaste 6 maande gebou vir Afrikaanse besighede, vir wêreldbesighede, vir honderde miljoene gebruikers en verbruikers. Maar ons gaan dit setel in Afrikaans, in Afrikaner site, in ons maatskappy Afrikaner Netwerk Tegnologie, tot voordeel van ons kultuur en ons besighede en ons mense. So hier's 'n paar dinge wat kom wat skrikwekkend gaan wees. Ek dink klomp mense gaan dit nie kan volg nie. Gaan dalk nie verstaan die kompleksiteit van wat ons verrig het nie, maar dit is noemingswaardig. So follow, share en kyk gou binnekort wat ons gaan loods. Daar is 'n jeugkomponent. Ek wil 'n klomp jeugkandidate kry wat nie werk het nie, wat nie noodwendig universiteit toe is nie, wat na skool is, tussen 18 en 22, en ek wil hulle groepeer in groepe van 5 en vir hulle besighede stig. Dis nie 'n betaalde rol nie, maar ek gaan vir hulle al die gereedskap gee om hulle eie ding te bou in die digitale wêreld. En so gaan ons as die Afrikaner site en Afrikaner Netwerk Tegnologie Maatskappy ons jeug bemagtig, ons Afrikaanse besighede bemagtig deur ons besigheidsgids, en hier kom iets, dit is absoluut massief. Dis 'n 3 miljard rand globale industrie wat ons heeltemal gaan ontwrig. En dit is 'n testament van die kapasiteit en die innoverende boermakerplan vernuf van ons mense, ons kultuur, ons ervaring. Hou dop en follow en check.